1 Samuel 7. Toe het die manne van Kiriat Jearim gekom en die ark van die Here gaan haal en dit in die huis van Abinadab op die heuwel gebring. En hulle het sy seun Eleazar geheilig om die ark van die Here te bewaak. Neerlaag van die Filistyne by Mispa. En van die dag af dat die ark in Kiriat Jearim gebly het, het daar geruime tyd verloop. Dit was 20 jaar. En die hele huis van Israel het agter die Here aan geweeklaag. Maar Samuel het met die hele huis van Israel gespreek en gesê: As julle met jul hele hart julle tot die Here bekeer, verwyder dan die vreemde gode en die Astartes onder julle uit, en rig julle hart op die Here en dien hom alleen, dan sal hy julle red uit die hand van die Filistyne. Daarop het die kinders van Israel die Baals en die Astartes verwyder en die Here alleen gedien. Verder het Samuel gesê: Versamel die hele Israel by Mispa, dan sal ek tot die Here vir julle bid. Hulle kom toe by mekaar by Mispa, en hulle het water geskep en dit voor die aangesig van die Here uitgegiet. En die dag het hulle gevas en daar gesê: Ons het gesondig teen die Here. En Samuel het die kinders van Israel in Mispa gerig. Toe die Filistyne hoor dat die kinders van Israel by Mispa saamgekom het, het die vorste van die Filistyne teen Israel opgetrek. En die kinders van Israel het dit gehoor en bevrees geword vir die Filistyne. En die kinders van Israel sê aan Samuel: Laat nie na om die Here onse God vir ons aan te roep nie, dat hy ons uit die hand van die Filistyne verlos. Toe het Samuel 'n suiglam geneem en dit as 'n brandoffer in sy geheel aan die Here geoffer. En Samuel het die Here aangeroep vir Israel, en die Here het hom verhoor. Want onderwyl Samuel die brandoffer bring en die Filistyne nader kom om teen Israel te veg, het die Here dit die dag met 'n groot geluid laat donder onder die Filistyne, en hy het hulle in verwarring gebring, sodat hulle verslaan is voor Israel. En die manskappe van Israel het uit Mispa uitgetrek en die Filistyne agtervolg en hulle verslaan tot onder Beth-Kar. Toe het Samuel 'n klip geneem en dit opgerig tussen Mispa en Sen, en dit Ebenezer genoem en gesê: Tot hiertoe het die Here ons gehelp. En die Filistyne is verneder, sodat hulle verder nie meer die gebied van Israel binnegekom het nie. En die hand van die Here was teen die Filistyne al die dae van Samuel. Ook die stede wat die Filistyne van Israel geneem het, het na Israel teruggekom, van Ekron af tot by Gat, en die gebied daarvan het Israel uit die hand van die Filistyne geruk. En daar was vrede tussen Israel en die Amoriete. En Samuel was rigter oor Israel al die dae van sy lewe. Hy het van jaar tot jaar rondgetrek na Bethel en Gilgal en Mispa, en Israel op hierdie plekke gerig. Dan gaan hy na Rama terug, want daar was sy huis, en daar het hy Israel gerig en daar vir die Here 'n altaar gebou.